helfte van waardevermindering. By die eerste helfte het ons gister gesien, mens kan waardevermindering kry in 'n enkelvoudige formule, enkelvoudige rente, en sy twee name is reguitlynmetode en lineêre basismetode. En tipiese voorbeelde is waar toerustingswaardevermindering of as jy kort die boerkos koop vir sy hoenders en die kos word minder. Vandag kyk ons na die saamgestelde waardevermindering formule. Hy het ook twee name, verminderende saldo metode en afnemende balansmetode. Hierdie staan op jou notas soos jy moet byskryf. Voorbeelde daarvan is wanneer jy 'n bakterieële virus of iets gekry het, opgetel het en jy drink die antibiotika, die virus gaan nou dood of die bakterie gaan dood of hy sterf uit of hy raak minder. Dan sit altyd op die verminderende saldo manier. Of jy het indringerplante in die vlei en die navorsingsraad voer toggatjies in om daai indringerplante op te vreet, dan gaan hulle eksponensieel verminder. Dan gebruik jy waarde vermindering. So hier is dan net 'n mooi opsommingkie van die twee tipes met elkeen se name en tipiese voorbeelde wat hulle kan gee. Gee vir jou basies hoe dit eintlik werk is. Die saamgestelde een is elke jaar 1% minder en die enkelvoudige is op die einde deel. En wat jy ook moet onthou, jou p-waarde by waardevermindering is die grootte en a is die kleintjie en a mag 0 wees. Terwyl by gewone enkelvoudig en saamgestelde rentes waar dit 'n plus is, is die a groot en die p klein. Okay, maar ons is nie nou reg nie. Hy kan. Goed, kom ons kyk nou. Nou, die voorbeelde op bladsy 15. Juffrou? Ja. In reek, ek is nie so goed om nie, maar hulle sê... Een waarde kan nooit nul wees. Ja, hy kan nie nul wees. Ja, sy het nou net gesê dat wij julle twee gesels het. Waar is dit daar gesels? Ek gaan vir jou klits. Vraag. Goed, 'n maatskappy koop nuwe kantoor toerusting vir R34,000. Die waarde van die toerusting verminder teen 18% per jaar op 'n verminderende saldo manier. So jy moet nou weet hoe lyk verminderende saldo. So dis die saamgestelde waarde vermindering. Jou P is die R34,000 en jy moet vir A uitwerk. So jy vervang net alles in en kry A. Maklike sommetjie. Die tweede deeltjie is dit nog dieselfde som, is nog steeds kantoortoerusting teen 34,000 wat gekoop is, maar nou sê hulle vir jou, die rekenmeester vind dat die toerusting na 3 jaar soveel werd is, so die A is nou 8,000, bepaal die koers, so jy vervang alles in die saamgestelde formule in, en het verminderende saldo. En dan kry jy vir I. I moet jy al die syfertjies neerskryf, maal met 100 en dan kry jy jou koers as persentasie. Daar iemand wat hierdie twee nie verstaan nie. Is jy by? Want nou die R. Goed, dan vraag 2, voorbeeld 2. Een nieuwe motor, wat in 2011 250,000 gekost het, so dit is my P, word verwag om 4 jaar later een herverkoopwaarde te hê van 120. Motors se waarde verminder altyd. So my A is dan 120 en N is 4. Bereken die koers op 'n verminderende saldo manier, so jy moet nou weet, daai is die saamgestelde waarde vermindering. Vang alles in, dan kry jy vir I alleen, skryf al die syfertjies neer, maal met 100 en dan kry jy jou rekenkoers. Vraag 2.2. Nou sê hulle vir jou, ons hou alles net soos dit is, maar bereken nou die waardevermindering op die reguitlynmetode. So nou is dit enkelvoudige waardevermindering. Vang alles in en kry jou rentekoers. Vraag 3, voorbeeld 3.
antibiotica genaamd Cyprodex vernietig die KLV bakterie. Die koers waarteen die bakterie vernietig is 17% per dag. As hulle nie hier vir jou sê 17% per jaar nie, dan los jy die dag net so. Maar as hulle hier gesê het 17% per jaar, en hulle praat net nou van daar, dan moet jy deel met 365 en 0 met 365. Maar hier sê hulle 17% per dag, so dan los jy dit net so. Na 5 dae, tel die laboratorium soveel bakterie, in 1 milliliter bloed. Hoeveel bakterie is voor die behandeling in 1 milliliter bloed? So hulle wil dan P weet. So vervang alles in. Bakterie vernietig altyd exponentieel, so is die saamgestelde formule. En dan kry jy jou antwoord. Is daar enige vrae? Almal gelukkig. Ja. Goed. Die huiswerk is oefening 7, hy gaan ander bladsy 17, maar ek wil nou gaan al oefening 6 maak, so as ek 3 minuut is, ek in huiswerk doen.